Hallo en welkom terug by nog 'n episode van die Eensgesind. In hierdie episode gesels ek in 'n langvorm episode met Emile Coetzee van die Eensgesind span. En hierdie episode word met trots geborg deur Eensgesind. En vir die van julle wat nie weet nie, Eensgesind is 'n trotse Afrikaanse maatskappy wat bosseep en ander produkte vervaardig. En Eensgesind was hierdie jaar die ontvanger van die Tinteltong toekenning vir die Afrikaans vriendelikste produk. En die produkte wat vervaardig word deur Eensgesind het wilde salie en sitronelle in. Albei bestanddele is bekend vir hulle muskietafwerende effek en hulle het ook nou 'n lyfroom en 'n voetroom wat my vriende en familie onlangs getoets het en nie kan ophou van praat nie. So besoek gerus hulle pragtige webtuiste by www.ismosbos.co.za. En ook het my gas vandag, Emile Coetzee, gevra dat ek hulle borg noem en dit is Roadtrip SA. Dis natuurlik 'n toepassing wat jy kan aflaai om al die besienswaardighede in Suid-Afrika te kan sien. Ek moet ongelukkig net my luisteraars waarsku dat ek iets anders probeer het in terme van mikrofone in hierdie episode, so julle sal agterkom dat die audio dalk nie die beste is nie. Ek hoop julle geniet hom ten spyte van die swak audio. Hierso is hy, Emile Coetzee. Eerstens wil ek vir Emile baie welkom sê. Baie welkom Emile. Dankie Dirk, is 'n voorreg om hier op jou podcast te kan gesels. Nee, dis wonderlik. Die eer is ons om jou hierso te hê. Eintlik is ek nou in die proses om bietjie meer in Suid-Afrika te kan wees gedurende die jaar. Maar as ek in die buiteland is, wil ek graag nog Afrikaanse inhoud opspoor en dan luister en ek het net per toeval op julle podsendings, wat julle noem klankleers, wat ek dink ook 'n baie lekker woord is. Hierdie tegnologie so nuut, ek weet nog nie eens presies wat ons dit noem in Afrikaans nie, maar ek het op julle sin afgekom op Apple Podcasts en begin luister en daar's verskriklik baie inhoud wat my eintlik baie opgewonde maak. Kan jy ons 'n bietjie meer vertel oor wat julle doen by Eensgesind, meer spesifiek met die klankleer? Ja, ons storie strek hier van November 2017. Toe was ek juis op pad terug waar ek bly in Rooigrond, dis so 20 km buite Mafeking, want ek doseer daar by die Noordwes Universiteit se Mafeking kampus. En toe bel Franso Rousseau my, toe hy nou namens homself en Ben Bester my gekontak. Die twee kerels is prokureurs van beroep. Ek dink Ben is teen hierdie tyd nou 'n advokaat. En toe sê hulle vir my, hulle wil graag 'n platform skep waar deskundiges kan begin om hulle kundigheid te deel. En omdat ek nou dalk op my kop geval het, maar nie op my bek geval het, kan ek nog maklik praat. En toe het hulle vir my gevra, maar jy's altyd vol stories oor die verlede, omdat ek 'n professionele historikus is. Weet, hoe kry ek my inligting uit tot man op die straat wat met sy harde verwerfde belastinggeld vir my leerstoel betaal by die universiteit? Nee, toe sê ek vir hulle, kyk, die manier ons dit mos nou doen is deur geakkrediteerde joernaalartikels en geakkrediteerde joernale, sodat ons nou ons self kan leer oor mekaar se navorsing. En dan nou en dan praat ek bietjie oor die draadloos ook oor dinge wat ek ken, maar dis dit. Ek bedoel, die dae van jy het nou die brandwag tydskrif of die lantern tydskrif of die dae waar die huisgenoot weet soort van akademiese werke nog publiseer soos hy in die vervloë dae gedoen het, is verby. Daar is nie meer iemand wat in die drukwese is, jy weet, die drukpers is wat nou 'n storie wil publiseer oor my navorsing nie, want weet dit die mark het verander. En toe sê hulle, so ek mos nou nie belangstel om weet met die nuwe tegnologie wat ons het met klankleers my stories te kan vertel soos wat ek dit ken nie. En ek het geen agtergrond in journalistiek nie. Ek kan onthou die eerste keer toe ek by die SAIK opgedaag het om te gaan gesels oor Delwelbos se 100 jaar herdenking. Toe was ek so senuwees of so senuweeagtig, ek was so op my senuwees gewees dat ek het amper my naam letterlik met 'n plank geslaan. Maar dis al 3 jaar tevore. Dis nie net gister nie, dis 3 jaar terug. Want kyk, as jy nou geskiedenis studeer, kry jy nou nie kans om voor 'n mikrofoon te staan nie. Dis nou op die oomblik nie deel van die hele konsep om 'n historikus te wees nie. En van daai oproep in November 2017, toe werk ek deur die hele Desember maand om ons eerste inhoud te skep. Ons eerste 6 klankleers. En ons het toe besluit op spesifieke reekse. En die eerste reeks wat ons toe klaar het, staan toe bekend as Pad langs Noordwes. Die eerste een wat ons in die Noordwes provinsie gaan hou, want dit is nou waar ek bly. En daar het ek 6 interessante monumente in die Noordwes provinsie gaan besoek,
in die veld opname gemaak, teruggekom in my studeerkamer en die stereo een gemaak en dan aangestuur na Franswa toe wat alles mooi vir ons daarso bymekaar sit, afrond en hulle sit dit toe dan op die kanale soos wat jy gesê het, jy hom gekry het op Apple, iTunes en dan ook op Castbox en so aan. Maar toe kom ons agter, kyk, jy sosiale media is soos die Engelsman sou sê, a curse and a blessing. Jy weet, sosiale media kan baie irriterend wees, veral as dit nou 'n klomp bekgevegte is tussen 'n klomp gebruikers. Maar sosiale media is die nuwe markplein. En jy kan jou konsepte en jou produkte kan jy dan op sosiale media wyd en suid versprei. En as 'n mens dit doen met gepubliseerde artikels deur deskundiges, dan kry daai deskundige 'n kanaal na die groter, breër publiek toe. En hoe meer die publiek weet, hoe beter sal dit in die toekoms stelselmatig raak vir mense om kennis te dra oor dinge soos die geskiedenis of dinge soos politiek of die ekonomie en die lys gaan aan. So met klankklas in die een hand en met artikels in die ander hand, het Eensgesind in die laaste 15 maande stelselmatig magdom inhoud geskep wat vrylik beskikbaar is. Ja, en dit is presies wat vir my so opwindend is oor hierdie formaat soos jy daar noem. In 'n manier sien ek dat hierdie manier van inhoud versprei is 'n demokratisering van kennis. In die ou dae was dit, soos jy gesê het, seker net in vakjoernale en nou kan mens hierdie inhoud, daar's letterlik iets vir almal. Dis een van die mooi goed wat ek altyd sê is, as jy wat ook al jou interesseer, hierdie formaat is besig om so vinnig te groei, jy kan dit daar gaan inpons en gaan soek en dan sal daar iets vir almal opduik. En ek was spesifiek op soek na Afrikaanse goed en julle sin het opgedaag en daar moet ek seker vir Franswa Rousseau die ou wat julle klankkers en produksies vir julle mooi bymekaar sit, daar moet ek seker vir hom 'n knik van die hoed gee want dit is goed gedoen. En daar's so baie wat ek nou al geleer het met hierdie produksie en met my program. Byna het ek oorspronklik begin weer eens om net terug te kom na die taal toe, omdat ek in die buiteland bitter min Afrikaans praat en dit gee my dan 'n geleentheid om seker te maak dat ek my Afrikaans op so vlak hou dat ek dit nie verloor nie as mens dit so kan plaas. Maar as ons nou 'n bietjie verder meer na jou agtergrond kan kyk en iets waarmee jy nou besig is, soos wat jy vir my genoem het, jy is besig om jou meesters te doen, MA teses in die 1964 kommissie van ondersoek in onreëlmatighede in die departement van verdediging in die Suid-Afrikaanse weermag. Hoekom het jy dit gekies as jou meester? Maar om die eerlike waarheid te sê dat ek het nog 'n redelike lang tydjie gevat voordat ek my roeping binne my beroep gevind het. Ek het bietjie rondgespeel met militêre geskiedenis, ek het bietjie rondgespeel met politieke geskiedenis, maar niks het regtig mooi in die sentrum geval nie. En toe het ek al meer begin belangstel in misdaadgeskiedenis en hoe misdaadgeskiedenis in Suid-Afrikaanse historiese diskurs maar bitter min aandag gekry het. Van die werke wat ek kan noem, wat ek ook in my modules hanteer met my studente is, werk wat geskryf is deur die bekende historikus professor Charles van Onselen. Sy werk is grondleggend vir my eie. Hy het my ook vir my geleer toe ek by Tikkies was, in my honeursjaar. Maar dan sal natuurlik ander publikasies deur historiese wat dalk in 'n spesifieke misdaadsaak belang gestel het. Maar niemand het al so ver gegaan om 'n behoorlike historiese diskurs te probeer bestudeer oor Suid-Afrikaanse misdaad in die manier van om te kyk na, die Engelsman praat van crime trends, jy weet hoe die patrone verander van wat nou dalk 'n misdaad op hierdie oomblik is, was nie 'n groot probleem 20, 30 jaar gelede byvoorbeeld nie. Polisie geskiedenis wat 'n ander gedeelte van die groter spektrum van misdaadgeskiedenis uitmaak, het ook nog bitter min aandag geniet. Nou sê ek gewoonlik vir my studente, kyk, as ons nie 'n land was met 'n misdaadprobleem nie, sou ek dit verstaan. Maar ons is een van die lande met die 3 hoogste misdaadsvlakke in die wêreld. Ons moet eintlik 'n hele studiesentrum hê van deskundiges wat net kyk op misdaad. Ja, en die geskiedenis wat daarmee gepaard gaan, want daar's baie
vae idees en stellings wat gemaak word oor ons misdaad in die land en weet as jy nou werke sien soos byvoorbeeld deur Heini Heidenreich oor die korrupsiesake waarin Paul Creer as president aan deel was, dan begin jou oë te rek om te sê goeie genigtig, hoe is dit dat dit nie alom bekend is nie? Maar nou met my geval is dit nou bietjie van 'n snaakse storie. Ek het een aand by die Universiteit van Johannesburg daar in die biblioteek rondgeloop op soek na 'n tema. En ek staan so toe daar op een van die hoë vlakke waar die geskiedenisboeke is en ek loop maar so deur die rakke en soek vir inspirasie. En toe so waar is wragtig sien ek deur in die hoek waar die stof dik lê, is daar hierdie groot staatsdrukkerbundels op die rand. Hierdie bloedrooi staatsdrukkerbundels. Jy kan sien dit was deur die staat gedruk, geen netjiese afronding nie. En ek gaan haal toe die een af en so waar is wragtig toe ek na die eerste volume uithaal, toe sien ek nou daai presiese benamings wat jy nou net gesê het. Kommissie van ondersoek in beweerde onreëlmatighede in die Departement vir Verdediging se Afrikaanse Weermag. Wat op dese aarde beteken beweerde onreëlmatighede? Vra ek toe vir myself en ek begin toe te lees daar in die biblioteek te sê ek my magtig, maar hier is my meestersthesis vir my sopas uitgelê. En na redelike ruimvolle navorsingstog wat myself tot by Trinity College in Cambridge gevat het om meer te leer oor die voorsitter van die kommissie, sit ek nou met 'n magdom inligting wat ek nou op die bladsye tik hier op my skootrekenaar om dit in te handig as 'n meestersgraad tesis om geëksamineer te word binne hierdie jaar. En dan kan ek jou die belofte gee, ek gaan dan die tesis stuk vir stuk publiseer in joernaalformaat of 'n joernaalartikelformaat sodat die storie meer bekender word of net meer deur die mense gevind kan word, want daar's toe gesien dat hierdie 24 volume kopie van die in-kamera kommissie is daar nou net een oor en dankie tog ons kon hom in die spesiale versameling by die Universiteit van Johannesburg plaas. Wonderlik, dit is nou maar 'n ongelooflike storie hoe mense op hierdie goed per toeval uitkom en dan soveel daar uit kan baat en dan inligting daar kan kry. Nou as ons kan terugkom na geskiedenis, as ons dit nou kan praat as 'n vak, maar ook iets waarin mense in hulle baie beperkte vrye tyd gaan opsoek en gaan na luister. Dit is nie vir almal nie. Ek het al voorheen gehoor dat baie mense sê geskiedenis is dalk bietjie vervelig vir sommige mense. Op 'n stadium het ek gedink ek was een van daai mense, want as ons nou kan bly by die onderwerp van potsendings of wat soos julle noem klankleers of potgoeie, het ek op iets deur Dan Carlin. Hy is nou nie historikus nie, hy noem homself amateur historikus, maar hy het 'n reeks gedoen wat hy genoem het The Blueprint for Armageddon. En dit is oor die Eerste Wêreldoorlog gaan. Iets waarvan ek nie so baie geweet het nie. Ek het meeste van my wat ek gelees het en na gekyk het was oor die Tweede Wêreldoorlog, maar daar baie ek het gedink daar was baie meer inligting daaroor beskikbaar. En ek het toe begin luister na hierdie Blueprint for Armageddon en dis 3 ure per episode, min of meer. Daar's sommiges wat nog self langer is. En ek het gedag, hoe op aarde gaan mens luister na iets wat 3 ure episode is? Nou, ek het 'n lang pendel na my werk toe en terug en dan oor die naweek het ek gewoonlik 'n hele entjie om te ry om by die see uit te kom. En ek sê vir ek het begin luister na daai Dan Carlin en dit is 'n kombinasie van goed. Dit is die inhoud is ongelooflik goed nagevors. Maar die manier hoe hy praat en sy stem, die staccato manier van praat, was ongelooflik om na te luister. Ek het daai 3 ure episodes verslind, en ek kon nie wag na die volgende episode om te luister na dit nie. Nou wat my vraag is aan jou is, jy's nou ook, julle span is nou al, sal ek nou sê, een van die eerstes, wat dit in Afrikaans doen. Wat dink jy is die toekoms van hierdie formaat, vir al die potsendingformaat en die klankleersformaat? Sien jy enige groei, of dink jy dit is iets wat dalk net gaan uitfizzle, soos hulle sê in Engels? Maar dit is nou moeilik om nou te kan sien wat in die toekoms kan gebeur. Maar as ek nou moet kyk na wat gebeur in die Verenigde State waar meneer Carlin is, weet dit is die hele tegnologie van potgooi of klankleerstoring het maar baie klein daar begin. En ons praat hier van die vroeë 2000s.
En ewe skielik toe ontplof dit, want jy het, soos wat die bevolking al hoe meer met bedreiging sit en idees sit wat hulle oor moet nadink, soek hulle natuurlik na antwoorde of na moontlike feite om 'n argument te kan staaf. En toe dit 'n platform begin raak vir ouens in die westelike hemisfeer, en dis hoekom jy ouens het soos Dan Carlin en Joe Rogan wat oor die miljoen luisteraars het en intekenaars het en so aan. Hulle het baie klein begin en Joe Rogan sê dit self. Meneer Carlin is 'n baie goeie historikus. Ja, hy het nou nie die pampiere agter sy naam nie, maar hy's 'n opgeleide joernalis en hy het 'n agtergrond in die uitsaaiwese. Ek dink hy het vir een of ander tyd vir 'n televisiestasie gewerk daar in die sogenaamde Bible Belt van die Amerikaanse state. En hy was nog altyd 'n historiese fundie. Mens hoef nie 'n professionele historikus te wees om jou argumente te kan goed staaf met die bronne wat wel daar beskikbaar is nie, veral bronne wat digitaal beskikbaar is deur argiewe van spesifieke instansies. En Carlin sê self, hy begin by die een boek en toe verder opgebou na die volgende boek. En hy's ook al gevorderd in sy jare, so hy het ook nou 'n lekker neseiertjie opgebou, so hy kan 'n bietjie meer tyd spandeer om maande te vat vir navorsing voordat hy die volgende 3 ure episode oplaai. En hy het ook natuurlik 'n hele gevolg daar gebou. Nou, in vergelyking met Suid-Afrika, ons is nog in ons babaskoene as dit kom by klankklas of die hele industrie om dit nou wyd en suid te versprei. En dan natuurlik 'n gevolg op te bou. Die eerste ou wat ek kan dink wat vir my potgooi tegnologie beskikbaar laat maak het en sodoende die moontlikheid gegee dat 'n mens meer in diepte oor enige tema kan gesels, was die radioaanbieder Gareth Cliff. Ja, toe hy dis reg, so ek bedoel toe hy nou by die SAIK weg is, toe hy hierdie begin skep en hy het al reeds in die medium van Engels mooi gevolge opgebou en hy het al honderde potgooi episodes en so aan. Maar nou in Afrikaans sit jy met 'n paar voorosse wat die waar deur die drif trek. Nou met ons is dit jy en dit is Willem Welsyn en ek dink daar's 'n paar ander kerels wat ook praat oor politiek en hulle politiek potgooi reekse. Ja. So dis nog in sy baba skoene. Maar 'n baba word later 'n kleuter, dit word later 'n tiener, dit word later 'n volwassene. So dit gaan in Suid-Afrika verder en verder ontwikkel. En sodra die besigheidswêreld agterkom, dat as ek 'n potgooi reeks borg of 'n episode selfs borg, dan is my advertensie op daai potgooi episode vir ewig. Dis moeiliker met die draadloos wêreld, want sodra jy nou jou advertensie op die draadloos uitgesaai, dan het hy daar in die kuberruimte verlore gegaan. Niemand sal dit ooit weer hoor nie. So as die persoon nou nie in die kar was om dit oor die karradio te hoor nie, of die persoon was in 'n vergadering en hy kon dit nie hoor nie, dan is jou hele bemarking daar, jy weet, letterlik tot niet. Maar as hy nou, soos jy sê, pendel na jou werk toe vir die naweke en die persoon het daai spasie gekoop om die episode te borg. Dis 'n wen-wen situasie vir potgooi ontwikkelaar plus die besigheidswêreld. Nou in Amerika, as jy na Amerikaanse potgooi episodes luister, en daai ouens het al lankal afgekom. Ek moet baie keer en ek bieg nou hierso, maar ek moet baie keer bietjie vorentoe gaan met die opname, want ek het nou al soveel produkte gehoor wat ek weet nie in Suid-Afrika beskikbaar is nie. Want 4 verskillende verspreiders en produkvervaardigers het hierdie spesifieke episode geborg. En dit vat 20 minute om die advertensies te kom. Maar weet as jy dan kom jy na die gedeelte wat jy wil hoor. Maar in Suid-Afrika het die besigheidswêreld nog nie wakker geskrik oor die moontlikhede om 'n hele reeks te borg of selfs 'n episode te borg. En dit hoef nie iets te hê met die inhoud van die episode nie. 'n persoon kan 'n vervoerbesigheid hê en hy kan my volgende episode oor Suid-Afrikaanse misdaadgeskiedenis borg, want daai interessante misdaadgeskiedenis word stuk vir stuk uitgepak, maar voordat iemand my stem hoor hulle hierdie advertensie van hierdie vervoerbesigheid. Maar dit sal met ter tyd kom. Mens moet net vasbyt. Iemand gaan die gaping sien en dan is dit soos 'n bosbrand.
En dan moet 'n ou seker maak jy het 'n repertoire wat jy opgebou het. Presies, ja, en dit is nou die besigheid aspek daarvan. Nou uiteraard, want jy kan nie altyd, alhoewel hierdie 'n stokperdjie vir my is en ek geniet dit, en op die stadium is dit vir my so 'n lekker ding net om te doen en om want ek lees in elk geval wat aangaan in die politiek en wat Afrikaners raak. Ek het gedagte, okay, laat ek nou maar net dit oorslaan en ek kry ongelooflike terugvoer van mense, nie net in Suid-Afrika maar die wêreld oor. Maar op 'n van die dag, en soos 'n vriend van my Jacques Besson ook gesê het, gratis bly net vir so lank gratis. As jy wil regtig die ding groei en eintlik bietjie meer professioneel maak, dan kort jy maar 'n bietjie fondse. Maar soos jy sê, dis eintlik 'n baie maklike ding om te verkoop, veral aan potensiële borgers. Soos jy genoem het, ja, die ding bly vir altyd daar, so as mense dan nou die episode aflaai, waar ook hulle is, kan hulle gaan luister en dan hoor hulle na die borgers. En die tweede aspek daarvan wat ek dink ongelooflik baie waardevol is, en wat radio nie vir mense, die draadloos nie vir mense, kyk, hulle kan 'n sample gaan doen en dan gaan kyk hoeveel mense min of meer word bereik deur hierdie uitsending in daai spesifieke tydstip. Maar die pragt van die internet is, sodra ek 'n episode lanseer en daar is 'n borg in, dan wag ek so 'n week of so 3 of 4 dae, dan kan ek teruggaan na my borg toe en baie eenvoudig net vir hom of haar stuur. Luister, oor die afgelope 3 dae is hier soveel duisend mense wat die episode afgelaai het en geluister het. Spesifiek jou episode, want die episode is in die inleiding, is klaar geluister. En dit is nie net hoeveel mense nie, maar presies waar, dat geolocation. So 500 van hulle was in Pretoria, 800 van hulle was in Kaapstad, daar selfs 50 van hulle wat in Australië woon. As jy dink om jou produk dalk uit te voer, die mense luister en hulle weet na wie jy is. En dan kan ek ook sommige, as jy nou regtig dieper wil duik, kan jy sê, okay, hierdie mense is tussen hierdie ouderdom, reeks. Al hierdie goed is beskikbaar dan nou vir die besigheid kant van die ding. Maar soos jy sê, dit gaan dalk net verg dat 1 of 2 groot mense met die budget, soos hulle nou sê, om die bemarking te doen vir 'n groot maatskappy. Ja, soos hulle sê in besigheidstudies het jy teikenmark. En as 'n persoon in bemarking sy sout werd is, gaan jy nou weet, ek kan nou nie hierdie episode borg nie, want ek weet my teikenmark gaan nie daar nou geraak word nie. Maar hoe meer jy luisteraars het en meer intekenaars het, dan, en soos wat dit nou die industrie in Suid-Afrika hopelik in die toekoms gaan groei, dan sal ons as uitsaaiers en vervaardigers in dieselfde posisie sit as ons Amerikaanse voorgangers. En dit is, ons gaan baie leer uit hulle foute uit. Ek leer selfs uit my eie foute uit. Ek bedoel, ek wil nou nie die idee gee dat, jy weet, ek het elke potgooi episode weer foutloos gedoen nie. Daar's baie keer dat ek 'n fout maak, byvoorbeeld met 'n woordkeuse. Dis menslik. Mens maak nou maar so fout. En weet jy, word deur kommentaar op die episode gelooi en dis reg. Dis so dit moet wees, want dit is 'n indikasie, dis 'n aanduiding dat die publiek skakel in. Hulle laai dit af, hulle luister. Die vraag gaan nou net vir ons wees hier in die beginjare, hoe gaan ons elkeen ons nis in die industrie kry? Nou met Eensgesind is die nis meer gefokus op debatte oor die verlede en oor erfenis, en dan oor te praat met deskundiges oor die teenswoordige situasie in ekonomie en politiek, sodat die hele debatsbeginpunt dis ons oogpunt by Eensgesind gewees. Jou debatsbeginpunt is by ons. Jy het geluister wat die deskundige sê, of jy het geluister oor hoe die deskundige die storie vertel, al was dit nou 'n monoloog gewees, en as jy dit interessant gevind het, uitstekend, jou eie kennis is verryk, is daar iets wat jou nuuskierigheid geprikkel het, dan is dit letterlik die coup de grâce in Frans sê, want dis die hele idee wat ons wou bereik en ons wil aan nuuskierigheid terugbring in jou Afrikaanse mark in. Dat jou deskundiges weer vir jou kan die inligting kan gee. Want mense kan ons nou nie 'n professor se deur gaan afslaan en sê, luister, hoe voel jy nou oor hierdie situasie nie? En nie elke ou kan in die auditorium van die universiteit sit nie. Maar ons betaal vir ons universiteite en ons weet, daar moet kanale wees vir die deskundige wat sy daaglikse ure spandeer vir die verkryging van inligting en vervaardiging van inligting om dit so maklik as moontlik vir die man op die straat te maak
Want dan gaan hulle nie in die toekoms vra, waarvoor het ons oor die 20, ek dink ons het dan 27 universiteite in Suid-Afrika. Dan moet net die kanaal moet geskep word. Nou, verskillende universiteite in Brittanje en VSA het dit agtergekom, en hulle het ook begin met hulle eie potgooi kanale. Ek is self ingeskryf op Oxford Universiteit se geskiedeniskanaal, wanneer hulle nou iemand het wat by hulle nou 'n lesing kom gee, dan neem hulle dit op en versprei dit so gratis. Dis asof jy in 'n auditorium gesit het. En die lekker ding van Eensgesind is dat ons die doel is dat jy dit so maklik moet opbreek sodat mense dit maklik kan inneem. Ek wat 'n dosent is, moenie regtig klink soos 'n dosent nie. Jy weet, en as ek hiermee aanhou tot eendag wanneer ek my professoraat het, moet ek nie soos 'n professor klink nie. Jy moet dit, jy weet, gemaklik vir 'n persoon oorvertel. Lekker gesels, daar's geen rede om enigsins enige illusie te skep. Nie, gesels uit hoe jy dit sien, en ek hoop mense vind dit in die episodes wat ek behartig het. Ek weet dit kom veral deur wanneer ek met my geselsgenoot Johan Wolfhard, wat 'n kurator is by die MW Pretoria se Huismuseum in Potchefstroom. As ek en hy eers begin gesels, kan ons seker 3 reekse in een middag opneem, soos wat ons deur die geskiedenis 'n kam deurstoot. Maar mens moet altyd gefokus bly spesifiek op die tema van elke episode, want dis wat 'n persoon se aandag gaan trek as jy nou deur die hele speellys gaan. Soos wat ek nou hierso sit, het ons 63 episodes, en natuurlik mik ons vir daai groot 100 teen die einde van hierdie jaar. Ons gaan hom in Desember haal. Maar 'n mens moet kyk na, weet, die temas wat jy behartig, die reekse wat jy behartig, en hoe jy dit weet, interessant feite belaai en natuurlik vermaaklik aan die publiek kan bekendstel, want dit is 'n kanaal vir hulle om dit te verkry asof hulle reg voor in jou lesing gesit het en dieselfde storie gehoor het. Die reekse wat ek behartig is natuurlik die pad langs een wat ek genoem het, en dan dossier oor bekende Suid-Afrikaanse misdaadgeskiedenis. En toe het ons besluit ons wil 'n algehele geskiedenispotgooi reeks daar bysit sodat enige persoon van die eerste episode tot die laaste een kan sien hoe die historiese diskurs in Suid-Afrika verander het. Dis hoekom ons dit GES 101 noem, asof dit 'n module is waarvoor jy inskryf by universiteit. En dan ons beplan nog 'n paar lekker idees met Eensgesind as ons platform met reekse, soos byvoorbeeld nou ons begin met ons verkiesing 2019 reeks op die 15de Maart, en ons strek hom reguit deur tot by verkiesingsdag. En in daai reeks kyk ons na hoe die verkiesings in die verlede gebeur het, vanaf die Boererepublieke se tyd af, reguit deur tot by 94. Want hoe hulle in die republieke gedoen het, is glad nie ons het vandag doen. En wat die vrese was en die wense was in die 48 verkiesing of die 24 verkiesing, is 'n lekker stories om oor uit te bou. En dan gaan ons in Junie maand ook 'n reeks doen oor die Ossewa brandwag. En ons gaan oorspronklike materiaal wat opgeneem is in die episode insit. Ons het dit verlede jaar gedoen met 'n tannie wat haar ringe gedeel het toe sy in die konsentrasiekampe was. Haar kleinseun het dit opgeneem in die 70's. En hy was so vriendelik genoeg gewees en hulpvaardig gewees dat hy toe vir ons gesê het, hier is die opname, wil julle graag 'n episode maak. Ek dink dis wonderlik. Ek het nie eens geweet dit bestaan nie. Ek meen, om daai goed vas te vang, ek dink dit is nog een van die pragtige goed van hierdie klankleers en podsending. Ek is baie bly julle dit opgespoor. Titel was Stem uit die kampe. En ek sien 'n baie kort inleiding, en die res is die tannie se ringe wat sy gehad het, en ek staan nie onder korreksie, maar ek dink dit was ons populairste episode gewees verlede jaar. En natuurlik dan kyk jy na wat werk en wat werk nie, en dan maak jy seker dat jou inhoud so van episode na episode versterk. En ons gaan op daai inligting verder uitbou, en ons volgende 4 maande gaan interessante, wel, ek bedoel natuurlik voor hierdie 4 maande was er nog natuurlik baie interessante gesprekke en episodes gewees, maar in die volgende 4 maande, as ek nou net 'n intekenaar was, sal ek baie opgewonde gelyk het as ek na die maandelikse nuusbrief van Eensgesind gekyk en sê, wow, hierdie is 'n interessante episode, ek gaan hom definitief nie mis nie. Want ons stuur elke
die eerste van die maand 'n nuusbrief uit om te sê, kyk vir hierdie is ons episodes, hierdie is ons Woensdag artikels, hierdie is ons naweek artikels, want ons het 'n groepie skrywers wat uit hulle in hulle eie vrye tyd hulle deskundigheid deel en ons het elke Woensdag 'n nuwe artikel, wat ons noem ons Woensdag artikel. Ons noem dit 'n kolwyntjie artikel, 'n muffin artikel soos in Engels sê. Teen die tyd wanneer die persoon klaar is met sy koffie en sy tee en sy muffin, dan moet hy klaar wees met die hele artikel. En dit is net daai vinnige inspuiting van interessantheid wat die persoon moet kry. Jy moet nou nie 'n hele ensiklopedie daar op sy skerm sit nie, jy weet, hy moet net die, soos die Engelsman sê, die gist van die storie kry. En dan het ons nou en dan op ons donderdag het ons interessante resensies van nuutste boeke of historiese films. Vrydag het ons altyd ons Vrydag vrystelling van ons klankleer vir die week. En dan ons naweekskrywers is tans Christoph Greiling wat altyd vir ons 'n interessante storie meer in detail as ons Woensdag artikel vir ons artikel lewer. Want 'n naweek het mense 'n bietjie meer tyd. Jy weet, hier op 'n Sondagmiddag klaar kerk toe, klaar middagete geëet. Nou sit hy nou weet jy jouself 'n bietjie besig hou. Ek weet as jy nou nie 'n eiltjie knip nie. En dan het ons ook verteens van staan van herdenkingsritte wat ek dink die laaste 7 jaar het hy 7 verskillende roetes per perd of ter perd voltooi na belangrike besienswaardighede in die land. Dit is uniek. Hierdie is wat die sogenaamde wow stories. So Eensgesind moet presies beoog om dit te wees en ek glo dit is so, is 'n skatkis van interessantheid. Dis 'n skatkis van unieke stories wat 'n mens kan kry deur net 'n knoppie op die skerm of op jou foon of op jou sleutelbord in te syfer en daai het 'n mens dit. Absoluut. Dit is so 'n magtige en ongelooflike goeie ding. Ek het nou hierdie episode gaan vind hierso waar julle praat met 'n stem uit die kampe. En ek sal seker maak dat dit in die beskrywingsafdeling van hierdie episode sit en daar gaan dan my luisteraars ook dan kan konnekteer. Want ons praat nou spesifiek oor klankleers en oor podsendings want dit is basies waarmee ek besig is. Maar soos jy genoem het, Eensgesind is basies 'n hele groot mediahuis met resensies, met raaisels, met reisgoed, alles wat jy kan dink. Dis 'n ongelooflike goeie ding en hier wil ek ook 'n knik van die hoed gee aan jou en jou span wat 'n baie ongelooflike goed doen en alles gratis nommer 1 en alles ook in Afrikaans. So dit is 'n wonderlike ding waar ek op hier afgekom het. Jy het genoem dat baie van die mense het 'n spesifieke manier van hoe hulle na goed wil luister. Ja, daar is mense wat hou van hierdie langvorm gesprekke waarmee ons nou besig is. En maar aan die ander kant van die Dirk Skeepers program doen ook hierdie kort episodes tussen 5 en 6 minute elk. En ek is dis nie altyd so nie, maar vir al my jonger luisteraars wat nou in die era groot geword het van die Twitters en die Facebook en die 140 karakters ensovoort. Vind baie aanklank daarin. Ek het baie goeie terugvoer van dit gekry. So, weer eens om net die punt te maak dat daar letterlik iets is vir almal onder klankleers en podsendings. Emile, ek wil nie te lank hou nie. Ek sê vir jou baie dankie dat jy ons vandag hierso op die Dirk Skeepers program kom kuier het. Ek hoop hierdie is die laaste gesprek ons moet weer in die toekoms hê. Weet, as my meestersgraad klaar is, dan kan ons sommer oor dit ook gesels. So, die deur moet nie toemaak, jy moet nou waarwyd oop staan. En ek wil ook net noem dat, jy sien met die lengtes van episodes moet mense nou maar altyd net die waters toets. Ek kan onthou een van ons eerste episodes vir hierdie jaar, Februarie, was oor die 2 ure. Toe kom ons agter dat, jy weet, ons volgelinge het nie om heeltemal deurgeluister nie. Toe maak ons die punt dat ons episodes is altyd tussen 40 en so 50 minute. Dis nou alles ingesluit, dientjies en advertensies van ons borge en die hele storie. Want as 'n persoon nou ry met sy kar van Pretoria, Johannesburg, of hy's op die geldtrein, of hy het sy lunchtyd, of iets soos dit, dan is dit 'n perfekte totaal in die opname vir om van die begin tot die einde deur te luister. So dis nou maar ons wenresep wat ons hierso by Eensgesind nou maar volg, maar dit het gekom deur, ek weet die waters te toets, om te kyk, gaan 'n lang een werk, en die nie, hoe kort moet ons hom hê, en dit is maar wat ons toe later aan besluit het. En daar is die einde van ons episode. Weer eens wil ek om verskoning vra aan my gereelde luisteraars. Ek weet hoe belangrik dit is om goeie audio te hê, so die audio aan my kant weer eens was baie swak, daarvoor vra ek om verskoning. Ek sal seker maak dat in die toekoms dit nie weer gebeur nie. Tot 'n volgende keer, my mense, totsiens.